Goeiemôre gemeenskap van gelowiges van Montana. Dit is Woensdag die 13de April. Mag julle ook vandag 'n wonderlike dag beleef. Vanoggend se wandel in die woord is dan ook die laaste van hierdie week, want môre is donderdag en môre aand het ons dan ons nagmaal geleentheid. Goeie Vrydag, Vrydagoggend met die erediens om 9:00 en dan ook Sondag die erediens, die opstandingsdiens ook om 9:00 in die kerk. Ons sluit dan vir oggend af met hierdie week se wandel in die woord en ek lees graag saam met julle uit Matteus die gedeelte hierso in hoofstuk 26 van vers 6 af. Nou die voorafgaande gedeelte net is dit nog steeds die profetiese rede van Jesus, maar dan skielik hier is ons terug by iets wat regtig gebeur. Vers 6 en 7, Jesus word in Betanië gesalf. Terwyl Jesus in Betanië in die huis van Simon die Melaatse aan tafel was, het 'n vrou by Jesus gekom met 'n albaste fles baie kosbare reukolie en dit op sy kop uitgegiet. Toe die disippels dit sien, was hulle verontwaardig. Waarom so 'n verkwisting, vra hulle? 'N mens kon die reukolie vir baie geld verkoop het en dit vir die armes gegee het. Jesus het dit gemerk en vir hulle gesê, "Waarom maak julle dit vir die vrou moeilik? Sy het 'n goeie daad aan my gedoen. Die armes het julle altyd by julle, maar vir my het julle nie altyd nie. Deur hierdie reukolie op my liggaam uit te giet, het sy my voorberei vir my begrafnis. Dit verseker ek julle, oral waar hierdie evangelie in die hele wêreld verkondig word, sal daar ook vertel word wat sy gedoen het, tot 'n herinnering aan haar." Dit is altyd interessant in hierdie laaste gesprekke van Jesus, waar hy verwys na sy dood en na sy begrafnis, dat die disippels en die mense wat die naaste aan hom is, in 'n sekere manier amper half dit net nie wil hoor nie. Nie eers wou luister nie. Hierdie verhaal in Matteus word weer vertel met 'n stukkie amper vreemdheid. Dit begin so. Jesus is in Betanië in die huis van Simon die Melaatse, so klaar by iemand wat half onaanvaarbaar vir die sosiale omgewing van daardie tyd was, daarom word dit baie pertinent genoem wie hierdie man was, en dan, hy is aan tafel. Mens ook verstaan, dat die mans het een kant geëet, en vrouens was nie by hierdie etes teenwoordig nie, hulle kon slegs die kos inbring en dan maar weer die plek verlaat. Hier kom 'n vrou in, niemand keer haar nie, en sy kom in en dan breek sy die duur fles reukolie en gooi dit oor Jesus se kop uit. Nou, mens moet dalk die ander gedeeltes daarmee gaan saam lees, waar daar ook gesê word, maar goed, maar dit was nie op haar kop, op sy kop gegooi nie, maar op sy voete. Dit maak eintlik nie regtig saak hier presies waar nie. Die feit is net, sy kom met die dierolie en sy gooi het oor hom uit. En die mense om hom is onmiddellik half nie verwonderd oor die feit dat sy 'n baie duur iets gaan aankoop het en op sy kop kom uitgooi het nie. Nee, Die kommentaar hier van die disippels is, jy weet, mamas kon eindelijk hierdie geld gebruik het om eerder vir die armes iets te gegee het, jy weet, amper asof hulle 'n legitieme rede wou soek om te sê, maar wat maak hierdie vrou, hoekom doen jy dit? Versigtig, omdat almal altyd by Jesus welkom is. Kom ons kry dan 'n goeie rede om te sê, hoekom hierdie vrou eintlik nie hier moes gewees het nie. En intussen tyd gebruik Jesus doodgewoon die geleentheid om te sê, ouens, julle moet dalk onthou, ek is nie altyd by julle nie. In hierdie heilige week is die tyd waarin ons ons voorberei na die paasnaweek toe, waarin ons dink aan Jesus se kruisiging. Ons leef 2 eeue na Jesus se kruisiging. Ons weet wat het gebeur. Ons maak ons reg om fees te vier, want Jesus se dood het vir ons nuwe lewe gebring. Hierdie mense hier in Matteus wil nog steeds eintlik ontken dat Jesus maar eintlik in 'n beperkte tyd by hulle sou wees. Die reukolie wat op hom uitgegooi word in voorbereiding vir sy begrafnis is interessant, want ons lees mos nou dat na Jesus se kruisiging het die vrouens juist gegaan om sy liggaam te gaan balsam ensovoorts, en natuurlik sou hulle dan ook sekere soorte van reukolies en goed wou saamneem,
en het nooit die geleentheid gehad na sy dood om dit te kon doen nie. Want toe hulle daar kom, het hy reeds opgestaan. Daarom is dit miskien belangrik dat ons moet sien dat vooruit Jesus dan nou hierdie wonderlike geleentheid gehad het, dat hulle die reukolie oor hom kon uitgooi. En die verwysing na die armes hier is glad nie om te sê dat armes nie belangrik is nie of dat ons hulle moet een kant toe skuif nie. Glad nie. Jesus wil maar net sê, onthou net een ding, daar is nog baie geleentheid vir julle om aan die armes aandag te gee. En dis belangrik. Maar daar was nie dieselfde geleentheid om aan hom aandag te gee nie. Dalk moet ons vanmôre, wanneer ons hierdie gedeelte lees, dit in gedagte hou, dat jou geleenthede om intiem met Jesus te verkeer, is daar, maar dalk minder as wat jy dink. En die onverwagstheid, ons het die hele profetiese rede gelees van die telkens die onverwagtheid. Jy weet nie hoe lank jou lewe is nie, en jy weet nie hoe onverwags jy dalk jou lewe kan verloor nie. Daarom moet jy dalk jou tyd uitkoop om met Jesus tyd te spandeer. En dit moet kosbare tyd wees, soos die kosbare nardusolie. Kom ons bid saam. Here Jesus, dankie vir wat jy vir ons gedoen het. Miskien moet ons dit in hierdie tyd baie mooier daaroor dink en dankbaar wees. Here, help ons om ons tyd uit te koop saam met u, om gereeld saam met u tyd te spandeer, kosbare tyd. Want ons weet nie wanneer ons tyd ook op aarde verby is nie. Wil u ons seën, Here, met geleenthede, seën met gereedheid, soos wat u vir ons telkens herinner dat ons moet wees. Ons bid dit in u naam, in naam van ons Here Jesus Christus. Amen.